Woensdag meditasie, wandel in die woord, 26 Augustus 2020. Vanoggend word jy genooi om die weg van die liefde te bewandel. Ja, dit mag dalk 'n weg wees wat moeilik begaanbaar lyk, vol krake, vol rotse. Maar jy mag dalk verras word deur die wonders van God se teenwoordigheid. Daarom, word stil en laat toe dat jy ingetrek word in God se geskenk van die liefde. Wandel saam met ons deur die foto's van die bottelarij-heuwels en geniet die skoonheid van God se geskenk in ons elkeen. En dan word ons stil in ons hart, om te ontdek dat daar lewe is. Lewe is wat dalk anders lyk as my gejaagde lewe in die woestyn-oerwoud, beton-oerwoud. En word ek stil om God se liefde weer opnuut te ontdek. Hy staan en wag aan die deur van ons harte. Wag vir jou, my. Kom thuis, kom thuis. Allemaal wat nog is, kom thuis. Klink die roepstem van Jesus. Hy roep alle sondaars, kom thuis. Wanneer in die woord het 'n hele paar fases, waar ons eers stadiger beweeg, soos wat ons nou deur die foto's gestap het. En waaraan het die foto's jou herinner? Watter foto het jou regtig laat stil word en laat stil staan, kyk? Nou dat jy stil is, kom ons lees die woord. En onthou, wandel in die woord daag ons altyd uit om 'n bietjie, nie die skrif te lees nie, maar ook die skrif uit verskillende vertalings te lees, dalk 'n bietjie die wyshede van ander by te lees. En vanoggend wil ons jou ten diepste uitdaag om dit wat vir jou uitstaan of vir jou aanraak, regtig uit te merk in die Bybel. En seker te maak dat jy mooi luister wat die teks vir jou sê. Om te verseker dat ons nie maar uit gewoonte uit 1 Korintiërs 13 hoor vanmôre nie, gaan ons dit in Engels lees. 'n wonderlike vertaling wat dit op 'n baie anderse manier, maar tog nuwe wêreldse manier vir ons kom uitprent wat God se verwagtinge en sy doelstellings van die liefde is. If I speak with human eloquence and angelic ecstasy, but I don't love, I'm nothing but the creaking of a rusty gate. If I speak God's word with power, revealing all His mysteries, and making everything plain as day, and if I have faith that says to a mountain, jump, and it jumps, but I don't love, I'm nothing. If I give everything I own to the poor, and even go to the stake to be burned as a martyr, but I don't love, I've gotten nowhere. So no matter what I say, what I believe, and what I do, I'm bankrupt without love. Love never gives up. Love cares more for others than for self. Love doesn't want what it doesn't have. Love doesn't strut, doesn't have a swelled head, doesn't force itself on others.
isn't always me first, doesn't fly off the handle, doesn't keep score of the sins of others, doesn't revel when others grovel, takes pleasure in the flowering of truth, puts up with anything. Trust God always, always looks for the best, never looks back, but keeps going forward. Love never dies. Inspired speech will be over someday. Praying in tongues will end. Understanding will reach its limit. We know only a portion of the truth, and what we say about God is always incomplete. But when the complete arrives, our incompleteness will be cancelled. And when I was an infant at my mother's breast, I gurgled and cooed like any infant. When I grew up, I left those infant ways for good. We don't yet see things clearly. We're squinting in a fog, peering through a mist, but it won't be long before the weather clears and the sun shines bright. We'll see it all then, see it at all as clearly as God sees us, knowing Him directly just as He knows us. But for right now, until that completeness, we have three things to do to lead us toward that consummation. Trust steadily in God. Hope unswervingly, love extravagantly, and the best of the three is love. But for right now, until that completeness, we have three things to do to lead us toward that consummation. Trust steadily in God, hope unswervingly, love extravagantly, and the best of the three is love. Skryf 'n kort gebed oor hierdie tekswaarheid van vandag. Laat toe dat God se Gees jou gedagtes rig en praat met hom. Praat met die Here. Hoor hoe Paulus ons uitdaag om nie boek te hou van die kwaad nie. Nie vinnig te reageer nie. Nie vir onsself te wil leef nie, maar die belange van ander eerste te wil stel in ons lewe. En dan natuurlik geloof, hoop en liefde. Geloof, hoop en liefde, maar die grootste hiervan is die liefde. Paulus skryf 1 Korintiërs 13, tussen
1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14. 1 Korintiërs 12 is daar stryer in die gemeente oor wat die beste gawe is. En Paulus wil dan vir hulle sê, maar kom ek wys vir julle dan nou wat die allerbeste is. Kom ek sê vir julle wat die beste gawe is. As julle dan so in mekaar wil stry. En hy wil vir hulle help om regtig te ontdek dat liefde die hoof funksie moet wees waarop ons fokus in elke dag se lewe. 'n beeld kom by my op, die beeld van oop hande. Hande wat oop is nie hande wat opeis en toeëien en steel en breek en wegskeer nie. Maar hande wat oop is hande wat gee, genees, aanraak, koester, streel. Wat is jou behoefte? Het jy behoefte dat God jou sal optel en op sy skoot hou, en dat jy so effens teen hom kan aanleun, jou oor teen sy bors, en kan hoor hoe sterk klop sy hart vir jou. Paulus sê, hierdie liefde moet geleef word, dit moet uitgedra word, dit moet gewys word. Ons kan dit nie maar met ons kop erken nie. Ons kan maar nie net sê, ja, dis waar nie. Ons moet dit leef, die belange van ander eers te stel. So ek moet stil staan en ek moet stop, en ek moet toelaat dat anders voor my kan gaan, voor my die weg kan betree, voor my by die wenpaal uitkom. Ja, die liefde vra van ons om anders te leef as wat ons gewoond is. En watter uitdaging is daar vir jou vanoggend in die liefde? Wie moet jy vergewe? By wie moet jy stil staan? Vir wie moet jy sorg? Vir wie moet jy vanmôre dalk 'n troostwoord stuur? Watter seën of geskenk het jy ontvang? En met wie gaan jy hierdie liefde deel? 'n Liefde wat vir ons versimboliseer word in hierdie prentjie, God se sorg in die natuur, die klein fynste druppeltjies, elke druppeltjie wat versamel in 'n groot druppeltjie en dan afdrup, sodat die blaartjies kan groei, sodat die plantjie kan groei. Klein druppeltjie vir druppeltjie sluit by mekaar aan. Die druppels van God se genade. En dan skyn die son en dan sien ons die grootheid van God se liefde, die grootheid van sy genade. Op 'n afstand kan ons staan en deur die takke kan ons loer en ons kan sien hoe God sorg en hoe God se genade net genoeg vir ons is en vir ons huis is elke dag. Laat gaan. Sê vir God, vier die nuwe insigte, lewe sy liefde, ontvang sy seën. Amen.